Dag veeboere. Ons is hier saam met Dr. Eben de Pre, baie bekende veearts, was lank daar op Standerton gewees en hy weet alles van longontsteking af. Hy het gebly daar in Standerton waar dit so koud word. Eben, dis wintertyd. Wat is die groot probleem met diere? Wel, eerste plek, as jy met beeste werk, het jy die nadeel dat 'n bees is die kleinste longkapasiteit van alle soogdiere. En die ander probleem wat hy het, is dat as sy long beskadig raak, 'n stukkie van sy long, kan hy nie kompenseer deur sy long te vergroot, die kapasiteit te vergroot nie. So ons werk met beeste en dis nie net in die winter wat ons met die longontsteking kry nie, dit is iets wat gedurig plaasvind as gevolg van baie faktore wat long kan aanleiding gee tot longontsteking. Maar wintertyd is dit baie belangrik. Watter kieme is betrokke? Ek weet van pasteurellose. Daar's nou ook virusse wat baie keer die hele proses aan die gang sit en dan ook die Pasteurella familie en dan Histophilus somnus is snaakse name, maar dit is hulle wat betrokke is en veral die een wat ook die leukotoksien afskei. Dit is baie belangrike. Leukotoksien, het gifstof wat die witbloedselle aanval. Dis reg, ja. Eben, produkte wat jy het lank gewerk ook hier so by Design Biologics. Die produkte wat hulle ontwikkel het, is om juis teen hierdie bakterieë en virusse effek te hê. En dit is iets soos Clostrivax B en dan ook Multisomni. So voorkoming is beter as beheer, né? Wanneer moet ons eintlik hierdie entstowwe toedien? Watter tyd van die jaar? Wel, eintlik is daar nie 'n spesifieke tyd wat jy dit nie hoef toe te dien nie. Eintlik is dit maar 'n ding wat jy maar altyd kan toedien, want daar is baie faktore wat longontsteking kan veroorsaak. So stof en stres en vervoer en temperatuurverskille is ook baie belangrik. Baie belangrik, ja. As die temperatuur wissel van meer as 16 grade van oggend van dag na nag, dan is dit al klaar 'n stresfaktor. En dan die stof is baie belangrik en veral in die voerkrale en dan ook faktore soos wat stres veroorsaak, soos die vervoer van diere, pas gespeende diere, hulle ly nog aan speenskok. So dit speel alles 'n rol. Eben, dit was nou goeie raad wat jy vandag vir die boere gegee het. Boere, praat met julle veeartse. Hulle weet die beste om vir julle raad te gee. So kyk mooi na julle diere. Lekker boer.